Ons volgende medeklinker of konsonant is die F. Sing die alfabetliedjie A, B, C, D, E, F, G en kry F in die alfabet. Almal bou die F op hulle klankleerborde. Die F is natuurlik 'n konsonant of 'n medeklinker. En soos julle kan sien, is dit 'n baie eenvoudige letter aangesien hy net een klank kan maak. Jy staan en jy maak asof jy fietsry. Jy kan dit met jou bene of jou arms beweeg, net soos dit vir jou gemaklik is. En die klas oefen almal saam en sê: die F sê F vir fiets. Die F sê F. Onthou ook dat as 'n woord op die F klankie eindig, dit altyd met 'n F geskryf word. Julle sal later uitvind dat daar nog 'n letter is wat hierdie besonderse klank maak. Maar vir nou, aan die begin of in die middel of aan die einde van die woord, as jy F hoor, is dit die letter F. En wanneer jy F sien, is dit baie maklik om dit te lees, want dit kan net hierdie een klank maak. Al die leerders gaan haal ook nou die F klank bo kan die F letter en bou dit onder op hulle klankleerborde. Ons wil graag die woord afskryf. Kan julle hoor, is 'n baie kort woord. Kom ons klap dit op ons arm. A, F. Jy stop by jou elmboog want daar is net twee klanke. Dus bou al die leerders onafhanklik die klanke op hulle bord nadat ons as klas saam A, F geklap het op ons arms. Hoekom moet hulle dit nou onafhanklik doen voordat jy die antwoord aandui op jou bord? Omdat beide hierdie letters reeds geleer is. A en F. Leerders bou dan ook die geslote of toe lettergreep omdat hulle kan hoor dit is die kort A klank, daarom is die deur toe want dit eindig op 'n F. Nou skakel die leerders onafhanklik die klank om na die letter. Maak seker jy gee genoegsame tyd. Dis nie 'n spoedtoets nie. Dis 'n onthou blokkie en 'n oefen en verstaan blokkie. Gee die leerders tyd om self by die antwoord uit te kom. Daarna skryf hulle A, F, af. En so bou jy die woorde wat ons vir jou aandui in die handleiding wat jy kan gebruik, waar letters nog nie behandel is nie, maak jy seker jy gee die regte leiding. Ons doen nou die omgekeerde proses. Ons wil hê leerders moet 'n woord lees. Ons bou die woord op die bord, hulle kopieer dit op hulle borde en saam gaan ons dit nou lees. Eerste letter gaan ek mee help. Dit is 'n geslote lettergreep. Daarom kan al die leerders reeds die vokaalse klank invul, want ons het hom behandel. Dit is die kort A. Ons help dan met die eerste letter. L, A, F. Het hulle hierdie week geleer en hulle kan dit onafhanklik invul. Julle gaan merk dat beide die woorde wat ons gebruik het op die F eindig. Daar is min kortwoorde wat net 'n enkel vokaal gebruik wat op 'n F begin. Ons het reeds in die algemene reëls ook verduidelik dat wanneer 'n woord eindig, dit altyd met 'n F geskryf word as die klank F is. Daarom sien julle die algemeenste verkortwoorde gaan wees waar ons op die F eindig. Onthou ook van jou lettermanipulering waar jy byvoorbeeld die F met 'n G kan vervang en die woord van laf na lag verander. Die naam van die letter is F, die bewegings is jy maak of jy fietsry, die klank is F en die toon oop deur gaan nie nou regtig ter sprake wees nie. Jy kan dit wel aandui sodra jy die klinker of die vokaalse klank bepaal het. Jy moet die woorde in woorde kan herken waar is die F-letter geskryf en jy met jou leeskaart onafhanklik kan doen. Lettervorming en sleutelbordoefeninge word vasgelê. Hierdie video het kopiereg op.